Wat is jy van waarom vandag te doen? Ek gaan hardloop vir so lank as wat ek kan. En dan gaan ek eet. Wel, jy hoef nie die een na die ander te doen nie. Maar baie sterkte, ek hoop jy geniet het. En ek hoop jy saaf vir lekker. Cool. Good morning, good morning! Yeah. Mikey, one down.